getalpatrone. Ek gaan vandag vir jou 'n metode leer wat lekker werk in die laerskool, veral in die laerskool, dit gaan vir altyd werk. Maar ja, dit werk net as daar ietsie is wat elke keer gebeur. So ek gaan vir jou verduidelik. Die juffrou of die meneer gee vir jou in 'n vraestel of 'n aktiwiteit hierdie tabel, dan gee hulle vir jou 'n inset rytjie. Daar sit hy. En hulle gee vir jou 'n uitset rytjie. Dan sê hulle vir jou, jy moet nou die reël van hierdie ding gaan uitvind. Ok, nou hoe moet jy dit nou doen? Jy kan nou daar sit en dit raai, maar dit gaan so 'n bietjie lank vat. So kom ek wys vir jou my metode. Eers moet jy gaan uitvind in die onderste rytjie, net in die onderste rytjie. Is daar 'n getal wat hulle elke keer bysit? So in hierdie geval is daar 'n getal wat hulle elke keer bysit. Mense noem dit 'n konstante verskil en hierdie een se konstante verskil is +4. Nou, as die konstante verskil +4 is, dan weet jy die eerste deel van jou reël is -4. Ok. Maar nou, as ek na hierdie 1 kyk en ek maal hom nou met 4, dan is dit 4. Maar onder die 1 staan 'n 3. So iets is nou fout. Ek moet nog iets doen by daai -4. Dan gaan ek mos sê -1. So nou weet ek my reël is -4, -1. Kyk, kom ons kyk die volgende een. Ek kyk net na my onderste rytjie. Dan vra ek weer, is daar 'n konstante verskil? Met ander woorde, sit hulle elke keer eweveel by? Ek sien ja, daar is 'n konstante verskil. Hulle sit elke keer 3 by. Dan weet ek die eerste deel van my reël gaan wees -3. Dan kyk ek weer na die 1. Dan sê ek, oké, okay, 1 maal 3 is 3. Maar nou hier staan 'n 5, so wat moet ek doen? Ek moet nog 2 bysit. So dan gaan my reël wees -3 + 2. Volgende een. As ek na die onderste rytjie kyk, ek vra presies dieselfde vraag elke keer. Ek sê, is daar 'n konstante verskil? Ek kyk na hierdie en ek sien ja, daar is een. Hulle sê hulle plus elke keer 6 by. So dan is die eerste deel van my reël -6. Maar ons kyk weer na die 1. 1 maal 6 is 6. Maar ek wil 4 hê. So met ander woorde, ek moet -2. So my reël gaan wees -6 - 2. Ons kan kyk of dit werk. Kom ons kyk gou vir die 3. 3 maal 6 is 18. -2 is 16 en hier staan die 16. Dus jy kan toe, jy kan altyd een van die ander getalle bovat en die reël met hom doen en dan kyk jy of jy die getal kry wat onder hom staan. Dan weet jy jou reël is perfek. So hierdie netjie is -6 - 2. OK, nou as jy nou in die hoër grade kom, so hier van graad 6 af, dan gaan die onderwyser nou nie eintlik meer hierop vir jou sê inset en uitset nie. Ons gaan vir jou sê x en y. Maar alles is nog presies dieselfde. Die woordjie inset verander nou net na x. En die woordjie uitset verander net na 'n y. So jy gaan nog steeds presies dieselfde metode gebruik, daar gaan nou net iets anders staan. En jy gaan dit nou ook in jou reël op die ou end inskryf, maar gaan nou vir jou wys hoe. So my metode is presies dieselfde. Is daar 'n konstante verskil? So ons soek die konstante verskil, dan sê ons ja. Ons sê dis +5. So die eerste deel van my reël is -5. Ek gaan vra weer vir myself, hier is 1. 1 maal 5 is 5, maar ek wil 4 hê. So ek moet gaan -1. So nou is my reël mos -5 - 1. OK, jy's heeltemal reg. Dit is -5 - 1. Maar omdat hier nou 'n x en 'n y staan, gaan ons dit nou net op 'n ander manier skryf. So. Nou kom ek wys jou hoe jy skryf moet sit. Ons skryf y is gelyk aan 5x - 1. So dit beteken maar net as ek y wil hê, so dit beteken as ek die 4 wil hê, 4 is mos 'n y se rytjie. So as ek y wil hê, dan vat ek 5x'e. Hierso is x, so ek vat 5 1'e. En 5 1 is mos 5 -1 en dan kry ek 4. So ek kry vir y. So kom ons dink gou weer. As ek y wil hê, dan vat ek 5x - 1. OK. Nou as juffrou dit nou regtig super eenvoudig verduidelik, dan sê ek sommer vir die kinders, hierso staan mos 5x en daai x lyk amper vir my soos 'n maalteken. So in plaas daarvan om te sê -5 - 1, sê ek net 5x - 1. En ek sit net die y is gelyk aan 4. Oké, okay, so dis 'n gemakliker manier vir jou om dit te onthou. Dit lyk amper asof ek die -5 net omgeruil het, nou staan daar 5 maal. Oké. Okay, so kom ons kyk. Hierdie enetjie, sien julle daar staan weer 'n x en 'n y? So ons gaan weer daai moeiliker metode, of nie metode nie, moeiliker manier van skryf gaan ons op die einde hê. Oké, okay, so eerste ding, is daar 'n konstante verskil? Ons kyk daar. Ja, daar is 'n konstante verskil. Hulle sit elke keer 4 by. So dit beteken my eerste deel van my reël gaan wees -4. Maar 1 maal 4 is nie 5 nie. So ek moet gaan +1. Nou, onthou, daar staan y en x. So ek sê as ek y wil hê, dan moet ek 4x'e vat +1. Sien julle? As ek y wil hê, dan moet ek 4x'e vat +1 en dan kry ek die antwoord. So kom ons kyk hoe dit werk.
As ek 81 wil hê, dan moet ek 420s vat. So 4 keer 20 is mos 80 plus 1 en dan kry ek 81. So dit werk. Volgende netjie. Ons kyk, is daar 'n konstante verskil? Ja, daar is 'n konstante verskil. Hulle sit elke keer 3 by. Maar 1 maal 3 is nie 12 nie. So ek gaan mos dan nog ietsie moet bysit. So ek gaan 9 bysit. So as jy skryf maal 3 plus 9, ja, dis reg. Maar as ons hom nou op 'n mooi manier wil skryf, dan skryf ons mos y, as ek y wil hê, is moet ek is gelyk aan 3x plus 9. So y is gelyk aan 3x plus 9. So kyk hierdie een, konstante verskil van 7. Maar 1 maal 7 is definitief nie 3 nie. So ek moet nog iets by doen. Ek moet minus 4. So dan as ek gaan skryf maal 7 minus 4, is heeltemal reg. Maar as ek dit so 'n bietjie mooier wil sê, dan sê ek y is gelyk aan 7x minus 4. OK, ek hoop hier het gehelp.